Goeiedag julle. Hoe gaan dit met julle? Hoe was hierdie afgelope kwartaal vir jou wat gehandel het oor my pa is die koning? Of het ons gesê, die koning is my pa? Ons gaan vandag gesels oor die vrede van ons pa. Daai vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Ons lees ons daarvan in Filippense 4 vers 7 en 8. Hy sal vir ons vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Vandagse bijeenkomst is 'n baie intense bijeenkomst waarin ons doel is dat jy sal die vrede van God sal belewe. Ietsie daarvan in jou emosies en in jou gedagte sal begryp en dat die vrede van God meer en meer sal toeneem in jou lewe. In ons gemeente is daar 'n maatskaplike werker, Jorina. Haar een grootste strewe is om die vrede van God altyd in haar hart te bewaar. En ons ken haar, hoe dat die vrede van die Here so uit haar uitstraal. Nou, ek wil met jou gesels oor ware vrede. Waar kry 'n mens ware vrede? Ware vrede is eintlik die grootste begeerte wat elke mens het. Vra dit vir tieners, vra dit vir ou mense, vra vir jouself, wat is dit wat jy eintlik soek? Is dit daai vrede? En ware vrede sonder veiligheid kan jy nie kry nie. Ware vreugde en vrede sonder veiligheid kan jy nie kry nie. Dink maar vir jouself, as daar nie geluk in jou huis is en harmonie in jou huis is, dan het jy nie vrede in jou hart nie. As dit nie lekker gaan by jou werk nie, en daar konflik is, en die mense stry met mekaar, en daar nie harmonie is, dan het jy nie vrede in jou hart nie. Hoe voel dit vir jou om in die aand in die bed te klim, en nie vrede te heen, bekommernis te heen, veiligheid te heen? Dis baie sleg. Nou, waar kry 'n mens ware vrede? Deur te gaan wegkruip daar op jou wegkruipplekkie waar jy altyd wegkruip wanneer jou hart so onrustig is. Jy weet, jou wegkruipplekkie werk nie. Een of ander stadium kry iemand jou en dan moet jy hardloop om jouself te blok. En dan het jy nog nie vrede nie. Waar kry mens ware vrede? Kry mens dit met 'n revolver in jou hand waar jy jouself beskerm? Kry jy ware vrede agter jou diewering? Kry jy vrede by die polisie? Kry jy vrede by die weermag? Kry jy vrede deur dit met jou vuist of met jou woorde reg te maak? Nee. Ons lees in die Bybel oor die vrede van God. God is die een wat vrede gee. Dwars deur die Bybel is daar baie gedeeltes en jy kan baie verse vir my aanhaal oor waar jy vrede gekry het. Ons gaan vandag 'n bietjie luister na Psalm 32 vers 7. En ons gaan nou stil word en luister en probeer om te voel. Hoe voel die vrede van God wanneer jy vir hom sê, "You are my resting place. By u Here kom ek werklik tot rus." Kom ons luister na hierdie lied en dan praat ek net daarna 'n oomblik weer met jou.
dit nie 'n besondere lied? Wat het dit aan jou gemaak? Jy besef dat ware vrede kry jy omdat jy veiligheid by die Here belewe. Want hy is die ene wat jou alleen kan beskerm. Maar behalwe sy beskerming, gee hy ook sy vrede. Hy stort dit in 'n mens se hart. Jy moet naby aan die Here wees om daai vrede te belewe. Gesels nou gerus in julle teksgedeelte en julle kan ander teksgedeelte ook noem oor die vrede van God. Mag jy dit meer en meer beleef, mag jy daarna streef, mag jy hard werk om daarby uit te kom en mag jy dit uitstraal. Want weet jy, elke mens het vrede nodig en vrede van God bowe al. Ons Vader wat in die hemel is, Here, het ons gemaak om werklik veilig te voel by U en dan die vrede daar by U te kry. Dankie vir die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, wat ten spyte van omstandighede in ons harte kom en vir ons kan rustig maak. Ek dink so aan 'n Dawid wat voor 'n Goliat gestaan het. En al was daar onvrede in die kamp, met 'n groot vyand wat gedreig het, het Dawid die vrede van God in hom gehad, U vrede, en het as oorwinnaar opgetree. Dankie dat ons besef, dat die vrede van God is die geheim vir 'n gelukkige lewe. Here, ons wil op U skoot kom sit, en ons wil daai vrede by U kry. Gee dit vir ons, nou en vir altyd. Bid dit in U naam. Amen.